Goeiemôre maatjie, so gaan dit vandag. Môre juffrou, môre maat, piek fyn vandag. Maatjies, julle weet al wat ek jou gaan vra. As het gister maandag was, watter dag is dit vandag? Maandag. Dinsdag, baie mooi maatjies. Vandag is dit dinsdag. Nou watter dag sal dit dan môre wees, weet julle? Maandag, dinsdag, woensdag. Ons voel ons altyd onderskeen vir daai wat so lekker vibreer. Woensdag. Kom ons sê gou die daggies van die week saam. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag, saterdag en sondag. Daar is 7 daggies in die week. Ons 2 naweekdaggies is saterdag en sondag. Maatjies, kan jy gou vir my 'n bietjie by jou venster uitloer hoe lyk die weer? Dis daarom so klein bietjie warmer as wat dit laas week was, nê? En wie weet in watter seisoen is ons nou? Die seisoen wat ons so koud kry en lekker warm aantrek en ons sneeu. Winter, baie mooi. En watter seisoen is daai ene wat ons sê, daar's see, sand, swem, somer. Dit begin ook met 'n en die enetjie wat die blommetjies so mooi uitkom? Lente. En die een wat die arme ou boompie so kaal raak, al die blare val af en gaan bruin en oranje? Dis herfs. Baie mooi maatjies. Kyk gou of jy vir mamma die seisoene, die 4 seisoene wat in ons in die jaar het, in volgorde vir haar kan sê. Dan sien ek jou nou vir ons wiskundewerkie. Hallo maatjies, hier is ons wiskundewerkie vir vandag. Ons gaan 'n bietjie kyk hoe goed jy kan onthou. Sien julle dat ek het hierso, hoeveel goedjies het ek op my skinkbord? 1, 2, 3, 4 goedjies op my skinkbord. Juffrou gaan dit nou wegvat en dan moet jy probeer onthou. Wat het jy gesien? Kan jy onthou? Dink gou 'n bietjie wat het jy gesien? Kyk, dink of jy 'n bietjie aan 4 goedjies kan dink. Het jy gedink aan die koutjie? Het jy gedink aan die skerp? Kon jy onthou daar was prit? En kon jy onthou daar was 'n rooi blokkie? Maatjies, jy en mamma kan nou onder 'n skinkbordjie vir julle sulke goedjies pak, dan vat mamma dit weg of sy sit vir jou lekker 'n kompersie boor en dan kyk jy of jy dit kan maak van 4 na 5 goedjies en kyk of jy elke keer kan onthou hoeveel goedjies daarop was. Ek sien julle nou vir ons taalwerkie. Hallo al my visies. Maatjies, is jy reg vir jou taalwerkie? Ons het 'n oulike enetjie vandag wat so gaan. As juffrou 'n woordjie lees wat met 'n j begin, gaan 4 woordjies op 'n slag lees. Dan moet jy sommer jou hand opsteek as jy sê ja, hy begin met 'n j. Hier is ons eerste een. Blom. Nee. Jag. Ja. Padda. Nee. Jubel. Ja. Okay, hier kom nog eene. Doen hom geself, juffrou gaan jou nie help nie. Skilpad. Jok. Stok. Juk. Hoeveel j-klankies was daar? Daar was 2 woordjies met 'n j-klankie, nê? Jogurt. Ja. Speel. Junie. Is met 'n j en vrolik. Maatjies, en wat van lekker? Lewe. Nee. Juig. En Januarie. Moet jy weer jou handjie opsteek, want hy begin mos met 'n j. Lag. Wurm. Jagluiperd. En mis. Mama kan vir jou nog 'n paar j-woordjies sê, dan steek jy elke keer jou handjie op as jy hoor daar is 'n woordjie wat met 'n j begin. Ek hoop jy kan nog onthou lyk die j-klankie. As jy weet, kan jy hom gou vir my met jou kleibolletjie vir my 'n j bou. Julle met 'n baie lekker dag, juffrou, sien weer vir julle môre. Tata.